Je ziet best een groot bobber. Ja. En net die voorvloer. Ja, ik ben hier nog niet geboren. Oei man, ik is jammer om dit te doen. Zeg nu net voor mij wat gaan hier aan, want dit is nu de eerste keer dat ik dit zie. Ons hengel al wel baie jare saam, dis ons tafel. Ja. Ons tweetjies, ons bou saam stroppe, ons bou saam. Ons laai die stroppe, ons doen alles saam. Wonderlik. By die tafel. En dit is produksie van vis. Fantasties. Woensdag, hoe het met jou gegaan? Maandag het ek 41 vis gevang, woensdag 44 en nee, dinsdag 44 en woensdag 54 en ek was net klaar daar met 139. En die volgende dag een visie. En ek verbeel my as ek reg onthou, hy het nie eens 'n kilo geweeg nie. Dis 100%. Hoor jy, hoe het jy gevoel op daai moment met die indeel? Down. Ja. Op daai moment, maar ja, ek het 'n paar trane gestort, maar na die tyd Waar het jy die nuwe krag gekry? Wat sou jy sê die ommeswing? Dit is dit. En jou man, wat se ondersteuning het hy vir jou gegee? Goeie ondersteuning. Is dit. En nou die keerders hier links en regs van jou? Wat sê jy? Baie goeie ondersteuning van al twee. Wonderlik. Jy moet baie lekker hengel, Adri, en ek hoop vandag gaan vir jou sommer strate beter wees. Dis reg. Baie dankie. Ek is Anne Mart van der Merwe van WP. Kom van gister af. Gister se hengel was 'n disaster, regwaar 'n nightmare, maar as ek het dit reg gedag en die vis is in en dit gaan baie beter terug. Kry uit hengel uit. Daar my kinders het my gedeel om te hengel. So dis dit. Okay. Dis 3 jaar terug. Ja. Maar ek kry net daai relax dat ek net kan ontspan. Wonderlik. Na 'n week van rush. Ek is maatskaplike werker, so ek het baie mense met baie probleme. Baie stres so jy vind hier wees ontspannend vir jou. Dis ontspannend. Maar dit lyk deurtjie toesluit. Dit lyk vir my jy sit ontsettend baie in. Ja. Finansieel en andersins energie. Dit is so. Ja, want dit is 'n hele jaar se voorbereiding vir nou. Maar jy voel suksesvol.
Ja, ja nee, maar ik is altijd positief. Wonderlijk, lekker engel en baie sterkte hoor. Baie dankie. Ek dink die water is te koud. Dus ons bolle blus nie lekker. Is dit? Maar ek was nou net by jou en net daarna, ek ben skaars weg toe het jy een gevang. Ek sê jou, elke keer sê ek, as ek voorby kom, ek is skaars weg. Hoorie Riekie, maar wat vir my interessant is, jy moet daarom 'n dubbele hoeveelheid druk hanteer. Die organisasie van hierdie SA's en dan moet jy nog actief self hengel. Hoe ervaar jy dit? Ach, ek dink net om in lyn te bly met wat aangaan met die dames en dit is ek dink 'n goeie tyd dat ek maar saam met hulle ook nog hengel. Okay. Jy weet dan verstaan ek. Want kyk die tannies wat baie jare met ons betrokke was. Was maar nie het nie meer gehengel, jy weet. En dit was raak mens maar 'n bietjie uitvoeling uit met die goed as jy dit nie self doen. Ja. So solank dit vir my moontlik is en die Here my spaar, sal ek dit verseker aanhou om dit te doen. Verstaan jy? Ek dink dit is die gesondste ding wat jy kan doen om op hoogte te bly dat die mense nie op die einde van die dag kom sê ja, maar Riekie, jy verstaan nie wat beteken dit om 'n pen daar te sit en dan doen jy dit aan 'n mens en dit aan 'n mens, want jy staan self op daai pen. Ja. Jy staan self in die wind en weer. En jy verstaan hierdie dinge. Dit is baie waar vir ek. So ek sal aanhou ISA kampioenskap hengel vir goud en rooi, maar ek sal op 'n stadium sal ek maar ophou om proewe te doen.